Hoofnuus vanaand, die eerste groot ongeluk vir die Paaslang naweek eis talle lewens. Oud-president Jacob Zuma is een van die kandidate wat beslis nie 'n LP gaan word na die algemene verkiesing op 29 Mei nie. En drama-leerlinge kry eerstehandse ervaring van die bedryf by die Klein Karoo Nasionale Kunstefees. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die Paaslang naweek het reeds sy eerste padtragedie opgelewer. Slegs een van die pelgrims onderweg na Morea by Polokwane het oorleef. Altesaam 44 mense is dood toe 'n bus die pelgrims teen 'n afgrond afgestort het op die pad tussen Marken en Mokopane. 'n 8-jarige meisie wat ernstig beseer is per helikopter na die hospitaal geneem. Die bus het ook aan die brand geslaan. Die slagoffers van Gaborone, Botswana, het die jaarlikse pelgrimstog na Morea onderneem. Die polisie en nooddienste is op die toneel. Die minister van Polisie, Bekkie Cele, het onderneem om alle onpadwaardige voertuie en bestuurders wat nie die padreëls eerbiedig nie, van die paaie te laat verwyder. Cele, vergesel van die nasionale polisiekommissaris van die Masemola en ander wetstoepassingsowerhede, het 'n stop- en soekoperasie by die Karousel Tollhek naby Hammanskraal buite Pretoria uitgevoer. Beamptes is ontplooi om paaie voor die Paasnaweek te beveilig. Masemola het beloof dat die polisie genadeloos sal toeslaan op padgebruikers wat die reëls verontagsaam. All the law enforcement agencies, the SAPS, Metro Police, Gauteng Traffic, the immigration from Department of Home Affairs. So we are quite integrated, just making sure that vehicles are roadworthy. Volgens Cele het die operasie vrugte afgewerp, want oortreders is in hegtenis geneem. There are more than 100 illegal immigrants already that have been found on the roadblocks since this morning, and the one stolen car that has been found to have been a stolen car. Terwyl sommige reisigers ontevrede was oor die padblokkade, het ander die inisiatief verwelkom. We're not complaining because since we are driving from Pretoria, everything is fine because even people are trying to drive in the other side. The securities and the police are behind to control the road signs. It is an honor for us to see, the commissioner, Mr. Cele. Oh, you see my daughter is laughing, she's still laughing. 'n soortgelyke operasie het ook plaasgevind by die De Hoek Tollhek op die N3 naby Heidelberg in Gauteng. Cele sê die padblokkades sal vir die duur van die lang naweek geld. Die Gautengse verkeersowerheid het 'n streng waarskuwing gerig aan dronk bestuurders. Bewusmakingsveldtogte is onder meer Pretoria gevoer in 'n poging om padsterftes die Paasnaweek te beperk. Sterftes het weer toegeneem na die COVID-19 pandemie. 252 mense is verlede jaar landwyd oor die Paastyd dood en van die meeste noodlottige ongelukke was in Gauteng. Die taksiebedryf mik na geen sterftes op die provinsie se paaie verjaar nie. 'n Beroep is gedoen op taksibestuurders om respek te hê vir die wet en hulle passasiers se lewens. Die bedryf vra die regering ook om padinfrastruktuur op te knap. Safety, it's not negotiable, but I cannot only re-emphasize that aspect onto our drivers, but I must also make mention of the challenges in terms of the infrastructure. We want to urge to our people to comply with the rules of the road so that our passengers that we are ferrying, they move from point A to point B, they should arrive alive at that point. Die grensbestuursowerheid het die gereedheidsvlak getoets by die Buitbrug grenspos tussen Limpopo en Zimbabwe. We have really done a lot of work on the ground. Firstly, in making sure that there are clear plans in terms of managing the corridor, working together with the rest of the law enforcement colleagues, the traffic, the police, as well as the members of the defence force, as it were, in terms of the corridor. 'n soortgelyke veldtog word maandag beplan vir die groot terugtog. Wes-Kaapse verkeersowerhede gaan in die Paastyd gesamentlike veldtogte uitvoer met ander wetstoepassers. Gevorderde tegnologie, insluitend data-ontleding, word in die provinsie ingespan om te bepaal waar verkeerspersoneel ontplooi moet word. Ons vra vir almal, wees asseblief gehoorsaam.
moenie vinnig ry nie, maak seker die kinders het hulle sitplek gordel aan en natuurlik julle as ouers ook, want ek wil seker maak almal kom veilig by die huis. Swaar verkeer in en uit die Weskaap word verwag oor die lang naweek. Ons is op pad Swellendam toe, bietjie weg vir die Paasnaweek saam met vriende en familie. En ja, baie dankie vir die werk wat die mense insit om ons paaie veilig te hou. Ek dink dit is 'n baie goeie ding dat almal hulle werk doen. Mense hou nie noodwendig daarvan nie, maar die ongelukke op die paaie is so hoog en die Weskaap is so goed om ons paaie oor te doen en in stand te hou. So die minste wat ons almal kan doen is om by die reëls te hou. Ons maar 'n bietjie rof, op die pad is 'n bietjie rof. Jy moet maar versigtig wees. En maar ja, jy moet veilig wees. En maar jy moet maar eintlik dink vir die ander man. Motoriste in die Weskaap kan hulle motors gratis laat nagaan as deel van die provinsiale padveiligheidsveldtog. Die Oos-Kaapse Vervoerdepartement sê hy beplan 'n reeks padblokkades veral om dronk bestuurders vas te trek. Meer wetstoepassers is ontplooi in die provinsie oor die Paastyd. Diegene wat verkeersreëls oortree, word gewaarsku dat hulle swaar gestraf sal word. We are going to be strict in terms of law enforcement, speeding, and then after that we are also going to be strict in terms of drunken driving, that is driving under the influence of alcohol. We are not going to tolerate that on the public road. By 'n padblokkade in die baai is beslag gelê op 2 ongelisensieerde vuurwapens en ongedokumenteerde buitelanders is aangekeer. 41 mense is verlede jaar op Oos-Kaapse paaie dood teenoor 26 in 2022. Die burgemeester van eThekwini, Nkolisi Kaunda, sê Durban is slaggereed vir 'n toestroming van toeriste oor die Paasnaweek. Hy sê die situasie in die metro is terug na normaal na die onlangse ontwrigtende onbeskermende staking van munisipale werkers. Die meeste vakansieplekke in Durban is feitelik volbespreek, wat 'n inkomste van so R2,7 miljard vir die stad kan beteken. 19 van die 23 strande is veilig verswem en die waterkwaliteit word deurlopend gemonitor. Die metropolisie sal ook by al die gewilde toeristeplekke in die stad ontplooi word. Our team from Durban Tourism and Metropolis have pulled all stops to ensure a fun, safe and incident-free long weekend. Especially also to welcome congregants who will be assembling in different corners of this city during this Easter weekend to hold their Easter service. Die munisipaliteit sê aansienlike vordering is gemaak om dienste te herstel wat deur die 3 weke lange staking ontwrig is. Kragonderbrekings is herstel en vullisverwydering is terug na normaal. The reports we received from various service delivery units of the municipality show that service delivery backlogs is gradually being reduced. While majority of workers have returned to work, there is still a huge backlog that the city has to clear, considering the longer period in which services were interrupted. Die stad sê hy het 70 waterkleppe geïnstalleer en gediens as deel van sy R7 miljoen lugklep vervangingsprogram om watervloei te verbeter en die waterdruk in die noordelike waterleidingsgebied te verhoog. Dit sal die watertoevoer na gemeenskappe soos Zuma, Phoenix, KwaMashu, Verulam en Durban Noord verbeter. Ons is na die reklamebreek terug met nog nuus in Afrikaans, bly gerus ingeskakel. Ons gaan voort. Oud-president Jacob Zuma sal nie as 'n kandidaat kan staan in die 29 Mei verkiesing nie. Die verkiesingskommissie het die aankondiging gemaak by 'n media-konferensie oor die besware wat deur die publiek ingedien is teen kandidaate op die OVK-lyste wat vroeër die week gepubliseer is. Die kommissie sê 31 besware is ontvang oor 8 kandidaate wat nie verkiesbaar kan wees nie, oor beweerde misdaadrekords of skuldigbevindings. 7 van die besware is verwerp. Die OVK se voorsitter Masutu Mpaya sê die kommissie se besluit oor Zuma was eenparig. Slegs een van die OVK-kommissarisse, Daya Pillay, het haarself onttrek omdat sy voorheen die regter was in Zuma se verhoor in Pietermaritzburg oor die omstrede wapentransaksie. In the case of former President Zuma, yes, we did receive an objection, which has been upheld. The party that nominated him has been informed, and so the objectors are being informed. We will, as the Commission, be dealing with issues concerning the ballot very shortly,
and we will deal with those questions very fully. Zuma is die enigste van die kandidaate wat deur die MK-party benoem is wat nie in die verkiesing kan staan nie. Lede van die MK het vroeër met geweld gedreig as Zuma nie as die party se presidentskandidaat aan die verkiesing kan deelneem nie. Beswaarmakers, politieke partye en benoemde kandidaate het nog tot 2 April tyd om teen besluite van die OVK by die kieshof te appeleer. Die kieshof sal die appelaansoeke op 9 April oorweeg. Die finale kandidaatelys sal op 10 April gepubliseer word. Sibuyile Ngodwana is as burgemeester van Ekurhuleni verwyder. 'n Mosie van wantroue teen hom het in die Metroraad in Germiston aan die Oosrand geslaag. 47 raadslede het ten gunste van Ngodwana se verwydering gestem en 32 daarteen. Die ANC-caucus en die DA het buite stemming gebly nadat hy sy voorgestelde wysiging aan die Action SA gesteunde mosie onttrek het. 'n Raadsvergadering oor die mosie is 2 weke gelede uitgestel nadat die ANC en die DA nie ooreen kon kom oor wysigings aan die mosie nie. Adjunkt-president Paul Mashatile het bevestig dat die parlement se etiekkomitee 'n korrupsieklag teen hom ontvang het en dat hy volgende week daarop sal reageer. Dit was sy antwoord op 'n vraag van die DA-hoofsweep Sibuyile Gwarube tydens 'n vraag- en antwoordsessie in die nasionale vergadering. Hoewel die waarnemende speaker Lechesa Tsenodi beslis het dat dit 'n nuwe vraag en gevolglik buite orde was, het Mashatile volgehou dat hy met die komitee saamwerk. Mashatile het vir die laaste keer voor die huidige nasionale vergadering verskyn. Die parlement gaan nou in reses tot die week voor die algemene verkiesing op 29 Mei, waarna 'n nuwe nasionale vergadering verkies sal word. Die adjunkt-president is gekonfronteer oor die luukse herehuis in Constantia, Kaapstad, wat tot sy beskikking is. Mashatile se skoonseun Neba Nonkwelo het die spoghuis vir 28,9 miljoen rand gekoop 3 maande nadat Mashatile ingetrek het by 'n huis van 37 miljoen rand in Waterfall, Johannesburg. There are allegations that have been leveled against him. All I'm asking him is to take the country into his confidence and provide some insight into that. There's nothing absolutely out of order with doing that. They've given me 7 days to clarify those issues. So those responses will definitely come to Parliament next week. And Honorable Kwakube will be free to see those responses. Mashatile het ook bond gestaan oor ministers wat nie tydig geskrewe antwoorde beantwoord nie. Hy het ook onderneem dat die presidensiële werkskeppingsstimulus verleng sal word om jeugwerkloosheid te takel. Die kabinet het die resolusie verwelkom waarin die Verenigde Nasies se Veiligheidsraad 'n onmiddellike skietstilstand in Gaza eis. Die minister in die presidentsie, Kombutso Ntshavheni, sê dit is 'n aanduiding dat Suid-Afrika die regte ding gedoen het om te veg vir Palestynë. The UN Security Council resolutions are by nature binding on the parties, and the Security Council has to ensure compliance with its resolutions. And therefore, the adoption of this resolution by the UN Security Council is a critical step to also enable the flow of humanitarian assistance to the Gaza area. Motoriste moet hulle gereed maak vir nog 'n brandstofprysverhoging volgende Woensdag. Die Departement van Minerale Bronne en Energie sê die kleinhandelprys van petrol gaan met 65 sent per liter styg vir 93 loodvry en 67 sent per liter vir 95 loodvry. Diesel met 'n hoër swaalinhoud sal met 3 sent per liter styg, terwyl lae swaal diesel met meer as 1 sent per liter sal afneem. Die departement sê die groothandelprys van parafin sal met 29 sent per liter daal. Die verhogings word toegeskryf aan 'n rits faktore, insluitend 'n verhoging in heffings en stygende internasionale oliepryse, as ook aanpassings in die koste van die vervoer van brandstof. Vakbonde in die openbare sektor wat by COSATU en SAFTU geaffilieer is, sê die 4,7% loonverhoging wat die minister vir staatsdiens en administrasie, Notolo Kiewit, aangekondig het, verwerp.
Die loonverhoging wat na verwagting op 1 April in werking sal tree, vorm deel van die 2 jaar openbare sektor loonooreenkoms wat in 2023 onderteken is. Die ooreenkoms waarborg 'n inflasie-gekoppelde verhoging in 2024 en 2025. Ten tye van ondertekening het SAFTU vakbonde en sommige COSATU-affiliate geweier om die ooreenkoms te onderteken. Hulle het die regering daarvan beskuldig dat hulle kollektiewe bedinging ondermyn en eensydig 'n verhoging onder inflasie op hulle afdwing. Die vakbonde, wat die polisievakbond Popcrew insluit, sê hulle gaan hul lede raadpleeg voor 'n nuwe ronde samesprekings vir die komende jaar en dreig weer met protesaksie. The South African Federation of Trade Unions has rejected this agreement when it was even struck in 2023 because as a multi-term agreement, we argued at the time that the first leg of it was actually below inflation. What they have done then to try to mislead the workers was to try to incorporate the old cash gratuity part as part of the increase, which actually would have led to a misrepresentation of the actual increase of the wages of workers in the public service. Kom ons kyk hoe die markte vertoon het voor die Paasnaweek. Gedenkuitstalling ter ere van 12 politieke gevangenes wat in die 1960s op Robben Eiland gesterf het, is by die Stikland begrafplaas in Bellville onthul. Dit volg op dekades van onsekerheid deur die families oor waar hulle geliefdes begrawe is. Die Robben Eiland Museum sê tydens die proses wat in 2009 begin is uitgrawings gedoen by die begrafplaas waar slegs wit mense tydens apartheid begrawe is. Zinkwasile Mvalwana, 'n PAC politieke aktivis, is een van die 12 mans wat in die 1960s op Robben Eiland gevange gehou is. Hy is glo ongeveer 50 jaar oud ten tye van sy dood. Sy familie het dekades lank probeer om sy oorskot op te spoor, wat vermoedelik in 'n massagraf by hierdie begraafplaas begrawe is. Tembela Mvalwana, wat namens die 12 families praat, sê die gedenkuitstalling bied afsluiting aan die oorledenes se familielede. It's meaning a lot because the history, the background for them is not going to disappear. That I can say that because even me, I always come around here. I'm not just standing there by the trees now. I'm coming straight here because I know it's around here. Sommige voormalige Robben Eiland politieke gevangenes het gemengde gevoelens oor die gedenkteken. Dit volg nadat die nasionale vervolgingsgesag se vermiste persone taakspan die families in 2011 ingelig het dat die uitgrawingsproses weens 'n aantal redes gestaak is. Onder meer dat daar geen verband was tussen begrafplaasrekords en dit wat gevind is nie. Maybe it's a false report given by Portsmouth prison because everyone that died here at that time was taken away for postmortem at Portsmouth. We don't even have graves for these people here, you know? That's where my worry is. We haven't found their bones here. Die Robben Eiland Museum bestuur sê om die mans in die 30ste jaar van Suid-Afrika se demokrasie te vereer, gee erkenning aan die rol wat hulle gespeel het tot die land se bevryding. I think what's comforting is knowing that there's this site, the Stikland Memorial Site, as we are opening the exhibition today, for the family and close friends, and also any other South African that would be in touch with this history. They can come to this site and identify with the history. Die man staan bekend as die 12 disippels van geregtigheid. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Bly ingeskakel, ons is net hierna terug met die sportnuus. Die Bulls sluipelhorings vir môre aand se reuse stryd teen die voorloper op die Verenigde Rugby Kampioenskapspunteleer Leinster in Dublin.
Die Bulle se hoofafrigter Jake White het 6 veranderinge aan sy groep aangebring. White glo Leinster is dalk die beste klubspan nog wat sy span aangedurf het. Boonop is die voormalige Springbok hoofafrigter Jacques Nienaber Leinster se verdedigingsbreier. Die Bulle het hopelik reeds die Pink Wolk-syndroom van hul skitteroorwinning oor die Stormers afgeskit. Hulle pak nou die magtige Leinster voor hul luide tuiskare in die RDS Arena in Dublin. Die Bulle het 2 jaar gelede Leinster se VRK-droom in dieselfde stadion vereidel. Nou is die Pretoriaaners 'n skamele 4 punte agter die Ierse reëse. It is a massive game. It's 1 playing 2. I'm positively confident that all their big guns will be out as well. And they've got an incredible team. Consistently one of the best club teams in the world. In the last couple of years, this group of players have played in many big games, test matches included. I'm not for 1 minute underestimating the magnitude of this 1 versus 2 clash in front of a sold-out crowd. White se stryders het verlede week gemaklik met die Wallis se Dragons afgereken, maar Leinster is 'n perd van 'n ander kleur. Die wedstryd skop kort na 9:30 môre aand af. Die derde gekeerde Yannick Sinner van Italië het op 'n drafstap na die halfeindronde van die Miami Ope tennistoernooi in Florida deurgedring. Die Australiese Ope kampioen het die Tsjech Tomas Magac in skoonstelle geklop. In die vroue toernooi het die Amerikaner Daniel Collins, wat die spel einde van jaar vaarwel toeroep, die halfeindronde met 'n oorwinning oor Caroline Garcia van Frankryk bereik. Honderde hoërskoolleerlinge van reg oor die land het vir die eerste keer die Klein Karoo Nasionale Kunstefees in Oudtshoorn bygewoon. Dis deel van die jeugfees waar die KKNK, Wes-Kaapse Onderwysdepartement en ATKV leerlinge aan die kunstebedryf wil bekendstel. 'n kykie na wat hulle toekoms kan inhou, met alles wat hulle kon ervaar by die KKNK. Die jeugkunstefees behels natuurlik dat 'n klomp hoërskoolleerders reg deur die fees verskillende produksies bywoon, werkswinkels bywoon, te doen het met gesprekke, te doen het met visuele kuns, alle kunsvorms op verskillende maniere. Hierdie leerlinge neem almal vakke soos visuele kuns, musiek, dans en drama op skool en het nou 'n werklike ervaring gekry oor hulle boekekennis. Ons het gesien dat die fees vir hulle baie vreugde bring. Baie van ons kinders was nog nooit buite hulle areas waar hulle bly nie. Hulle was nog nooit in 'n teater of in 'n galery nie. En ons kan sien hoe die kinders ontwikkel soos wat die dae aangaan en hoe hulle meer hulle self word deur die kunste. En ek wil eendag daar wees saam met hulle, want my grootste droom is om vir my ma en my ouma en my pa te wys my talente verder dan net hier. Die jeugfees inspireer nie net die leerders om eendag op die verhoog te wees nie, maar beoog ook om toekomstige gehore vir die KKNK te skep. Tanya Krause, SABC Nuus, Oudtshoorn in die Wes-Kaap. Die Afrikaans redaksie moet groet. Ons wens jou 'n baie geseënde Paastyd toe. Mooi aand verder, totsiens.